Wanneer mense 'n horlosie koop, dan verwag jy van die horlosie om kloksgewys te loop. Want dis wat 'n horlosie doen. As jy hom sou dwing om anti-kloksgewys te loop, kan jy hom dalk breek. En ek wil hierdie beeld gebruik vandag om te praat oor ietsie wat ek glo nadat ek self deurgeloop het onder 'n sterk sentiment in godsdiens. En ek weet dit ook 'n spirituele argument is, dat 'n mens jou emosies soort van moet teëgaan. Dat jy jou emosies eerder moet wantrou as vertrou, om vir jou inligting te gee, en dat jy jou emosies amper moet teeleef of teewerk. Die tema van hierdie praatjie wil ek dit maak, weet wat jy voel, en weet ook wat dit vir jou wil sê. Nou, daar's 'n vrou wat 'n storie vertel. Sy sê sy was eendag saam met 'n klein seentjie, 'n familielid van haar, was sy in 'n dokter se spreekkamer. En die dokter het aangestap gekom nadat hy 'n kopbesering gekry het, die dokter aangestap gekom met 'n spuitnaald en 'n bakkie. En die kind was bang. Of 'n spat, jy weet nie, die spuitbuis, nie die naald, as nie naald naby. En die kind is bang en die kind sê, I'm afraid. En sy sê, sy besef sy kan 'n offer die kind sê, moenie bang wees nie, sien nie, daar's nie eens 'n naald nie, hy gaan jou nie seermaak nie, hy gaan net jou kop skoon maak, en of sy kan vir die kind sê, dis normaal om bang te wees. En toe sy dit, sy sê, it's okay to be afraid, it's normal. En snaaks genoeg toe ontspan die kind. En toe gaan hy deur die ervaring, en toe sê sy vir hom, jy het vandag 'n bietjie sterker geword, want wat gebeur het is, jy het ontdek dat iets waarvoor jy bang is, jou nie hoef bang te maak nie. So volgende keer, as jy 'n dokter sien, sal jy nie weer bang wees. Nou, ontkenning is nogal 'n rowwe ding, as dit kom by ons emosies, en die skade wat dit aan ons doen, kan baie keer lewenslang wees, want dit kan 'n blywende patroon by jou word, om nie te weet wat jy oor iets voel. En ek vertel nou hierdie storie oor my ma, wat nou hierdie jaar 80 word, en wat nog nou en dan vir ons 'n storie vertel van die plek waar sy loseer het, toe sy op skool was, van graad 1 tot standaard 9, was 'n tannie wat nie te veel van haar gehou het nie, en wie sy kleindogter net so oud as my ma was, en ook daar gebly het, en wat bevoordeel was deur haar ouma. En as die kleindogter verjaar, dan dek hulle nie namiddagete die tafel vir aandete nie. Die tafel word vol partytjie goed gepak en is 'n volwaardige kinderparty. Maar wanneer my ma verjaar, dan word die tafeldoek so opgeslaan van die hoek af weg. Die tafel is reeds gedek vir aandete. Daar word net so 'n hoekie oopgemaak waar die verjaardagkoek kan staan en miskien 'n ou chippie of twee. En my ma kan dit vandag nog nie vergeet nie. Sy het nie ordentlike verjaardagpartytjies by hierdie tannie gekry. So, sy het minder waardig gevoel teenoor die dogtertjie, wat die kleinkind was. En hier word dit vererger, deurdat sy met haar ma, my ouma daaroor gaan praat, en dan sê my ouma, my kind, ag, wees maar die minste. Ek moet veral nie vir pa sê nie, want pa gaan 'n bohaai opskop. En dit het deur alle jare gebeur, as my ma gepraat het oor wat gebeur het daar, dan het my ouma gesê, moenie vir pa sê nie. Pa gaan 'n bohaai opskop. Wees maar net die minste. Nou, omdat ek my ouma geken het, weet ek dat dit was haar lewensfilosofie. Wees die minste. En sy het daai lewensfilosofie gestand gedoen dwars deur haar lewe. En eendag vir my gesê, en ek gaan dit sê net soos sy dit gesê het, en sy was nie 'n onverfynde vrou nie, en sy was ook nie 'n ongeletterde of ongeleerde vrou nie, maar sy het eendag vir my toe op die universiteit was gesê, toe ek weer met haar praat oor hoekom sy so vir haar susters buig, toe sy sê, flip jong, 'n minderwaardigheidskompleks is 'n moerse ding. Dis letterlik hoe my ouma geleef het. Wees ten minste, onderdruk wat jy voel, jy's nie so belangrik nie. Ek onthou ook toe my kinders getrek het 2 jaar gelede,
toe is Peer 4 jaar oud en hy moet vertrek uit die huis waar, is al huis wat hy ken, hy het 4 jaar daar gebly van sy geboorte af. En ons is in uit die huis en ons dra goed uit en ons almal help aandra en help hulle trek. En in 'n stadium toe sien ons as ons by hom verbyloop, dan draai hy sy rug na ons. Toe hy. En toe sê hy vir sy pa, maar my huis is nou nie meer daar nie. Julle breek my huis. En Dennis moes met hom sit en vir hom verduidelik. Dit is sleg. Papa weet. En ons sal vir jou 'n nuwe huis maak. En die erkenning van wat hy voel, het die hart gerus gemaak. Maar as jy dit op daai oomblik sou misken, dat hy voel sy huis word gebreek, en hy moes daai emosie onderdruk, en iemand sou dalk selfs met hom raas, want ons het nie nou tyd vir die trane nie, soos wat ek weet, my pa sou doen, stop jou nou, ons is nou op huil, ons gaan 'n nuwe huis kry. Dis miskenning van emosies. En ek dink, hoekom ek hieroor praat, is uit die aard van die saak ook, omdat ek self groot gemaak is met 'n miskenning van my emosies. My pa se gunsteling lyn om vir ons te gee, wanneer ons oor enige iets huil, was, stop jou trane en stop jou nonsens, ek wil niks van jou twak weet. En dit bring 'n baie, baie ernstige gevoel van miskenning, en dat jy onbelangrik is. M. Scott Peck het 'n groot gewag daarvan gemaak in The Road Less Traveled, dat jy 'n 2-jarige kind baie belangrik moet laat voel. En hy het gesê, as die ma in die kombuis besig is, en dis die einde van die dag, en sy het nou by die huis gekom, en die kind vra honderde vrae, dan maak jy of jy luister. En jy maak allerlei geluide wat hierdie kind laat voel, hy of sy is baie belangrik. Nou, C Lamia sê oor ontkenning van ons emosies die volgende. Sy sê, ons heg 'n waardeoordeel aan die konsep van ontkenning van emosies. Ons sal vir iemand sê, jy is in ontkenning. You're in denial. En dis letterlik asof ons vir die persoon 'n etiket opplak en sê, jy moet bykom en besef waarmee jy besig, en dan verwys ons dikwels na mense se patrone of gedrag of selfmedikasie waarmee hulle sekere emosies verdrink. Nou, in die geval van alkohol byvoorbeeld, sal ons vir iemand sê, jy moet begin erken dat jy 'n alkoholist is. Maar dis heeltemal die verkeerde vertrekpunt. Die vertrekpunt moet wees, wat is die gevoelens wat jy glad nie meer voel nie, wat aanvanklik gemaak het, dat jy jouself begin vergryp het aan drank. Dit is wat jy ontken. Die gevoelens wat gelei het tot drankmisbruik. Of as mense in 'n verhouding is wat nie goed is vir hulle nie, of in 'n huwelik is wat vir hulle nie goed is nie, dan sê ons vir die mense, jy moet nou 'n slag begin erken dat jy nie in 'n goeie verhouding is. Dis die verkeerde vertrekpunt. Mense sien dikwels uit verhoudings uit nie 'n pad nie. Baie keer wanneer hulle gekerker is in 'n verhouding of in 'n tronk in 'n verhouding vasgevang is, dan is hulle bang om uit die verhouding te kom. So die mense sê vir hulle self, ek kan nie hier uit nie, en hulle het lank gelede opgehou om te erken dat hulle sekere gevoelens het binne in hierdie verhouding. So dit gaan nie regtig oor die verhouding of oor die ander persoon of oor die goed wat daar gebeur of hoe jy dit ontken. Dit gaan daaroor dat jy het misken wat jy ervaar saam met hierdie persoon. Die emosies wat hierdie mens, hierdie lewensmaat van jou by jou ontlok, het jy begin onderdruk. Jy het vir jouself 'n projek opgelê en gesê, ek gaan anders begin voel as wat ek voel. En begin om die ervaring te herbou en herstruktureer, sodat jy kan bly, want jy dalk geglo, jy mag nie gaan nie, of jy moet nie gaan nie, of jy's verkeerd deur te voel wat jy voel. So, mense sê eintlik, wanneer hulle eie gevoelens verdring en misken, sê hulle eintlik, ek mag nie hierdie gevoelens ervaar nie. Dit sal beter vir my wees om hierdie gevoelens te verander, of dit nie te voel nie, en dit te onderdruk, of dit te misken. So mense maak los van hulle eie innerlike ervarings van situasies, sodat hulle in die situasie kan bly, sodat niks hoef te verander nie, en dan raak hulle verslaaf aan die negatiewe omstandighede. Dit word
vir hulle uiteindelik 'n manier om te cope. Hulle pas aan. En die mens is 'n ongelooflik aanpasbare wese. So jy kan selfs by emosionele mishandeling aanpas. Dis hoe ver 'n mens jou miskenning van wat jy ervaar kan neem. Om aan te pas, om te bly, om dinge staties te hou, om dinge sogenaamd stabiel te hou, sal mense doen. Anna Freud het gesê, toe sy haar pa se werk voortgesit het, dat sy gesê, ons het miskenning van emosies op 3 vlakke, en die een vlak was die fantasievlak. Daar waar jy dit vir niemand sê, waar jy met niemand oor praat nie, waar jy het privaat hou, want jy wil nie dat mense weet wat jy voel nie. Positief of negatief. Want jy voel dat die ander mense voel nie wat jy voel. So jou gevoelens is uit lyn. Jou gevoelens is nie normatief nie. Jou gevoelens is weird. En daarom gaan jy nie jou gevoelens bekend maak. En dit lei op geweldige onderdrukking. Wanneer ons in die gemeenskap sit en ons voel ek kan nie sê wat ek voel. Want niemand anders voel wat ek voel. So onderdruk ons ook positiewe emosies. Mense kan goed wat vir hulle genot verskaf, kan hulle nie openbaar maak nie. En hulle sal ook nie aan hulle self erken dat dit aan hulle genot verskaf. 'n Vriendin van my het jare gelede, en ek het dit nie in vanoggend se praatjie gesê nie, en ek het dit nie voorberei nie, maar ek onthou dit nou. Het jare gelede in 1981 te vertel sy vir my, dat hulle 'n groep was wat oor see getoer het, en in daai jare was pornografie nie in Suid-Afrika beskikbaar nie. En toe hulle by van die winkels verbyloop, toe storm van die mans in, en hierdie een meisie was 'n dominee se dogter, en sy het gesê, "Sis, hoekom gaan julle hier in?" En. Toe hulle deur die douane moet kom in Suid-Afrika, raai in wie se tas, kry hulle pornografie. In haar tas. So toe niemand by was, het sy daai winkel herbesoek, of 'n ander winkel besoek, en het sy vir 'n goeie loetjie pornografie gekoop, en het hulle gebreek waar, want sy was in die juffrou Sies, die spietkop daar, wat sê, mense doen nie dit nie. Sy wil nie aan haarself of aan enige iemand anders erken. En wat hulle sê is, as jy aan jouself ontken, of dit begin dat jy sosiaal ontken, en dat jy ontken dat sekere goed vir jou genot verskaf, en van sekere goed hou, is dit omdat jy skaam is daaroor, want as jy dit moet erken aan ander mense, en aan jouself erken soms, dan beteken dit dat jy jou persepsie van wie jy is moet verander. En dit wil ons nie graag doen. Ons het 'n klomp moete wat ons moet wees, wat die samelewing vir ons sê. Dit kan baie geringer goed wees, soos dat 'n seun in die platteland nie wil klavierlesse neem, tydens L-oen, liggaamsoefening, want hy weet, hy gaan bespot word. So, ons kan ook goed wat positief is, kan ons ontken en misken. Dan is daar 'n sielkundige van die naam van Brianna Wiest, en sy het gesê, ons moet mense se emosies te alle tye bevestig, of soos die Engels sal sê, you need to validate people's emotions. Dit beteken nie dat jy saamstem. Dit beteken nie dat jy vir hulle sê, dis reg dat hulle voel wat hulle voel, of dit is proporsioneel tot die omstandighede. Dit beteken bloot dat jy dit normaliseer, dat 'n mens met tye goed kan voel wat uit proporsie is. Goed kan voel wat grotesk is, wat oordrewe is, en wat jy self nie eers verstaan as jy agterna daaroor terugdink. Ek kan nie eintlik nou mooi verstaan dat ek so erg reageer het in daardie omstandighede nie. Dis 'n menslike verskynsel. En die feit dat jy nie vandag so voel nie, en dat jou emosies vandag alles proporsioneel is, beteken nie dat jy 'n ander mens kan vingertjies swaai en kan sê, maar ek kan nie verstaan dat jy so voel nie. Dit maak nie vir my sin. Want gister of eergister het jy emosies vertoon of ervaar, wat nie proporsioneel tot omstandighede was nie. Dis 'n menslike ding. So ons moet mekaar se emosies normaliseer en sê, mense kry sulke dae. Ek was ook al daar. Die oomblik wanneer ons dit doen, dan maak ons ook vir mekaar. Die oomblik wanneer ons dit doen, dan maak ons mense aanpasbaar. Dit is interessant, dat wanneer jy iemand toelaat, om selfs oordrewe emosies te ervaar in 'n sekere omstandigheid, as hulle daai toestemming kry, en dit voel vir hulle normaal, en hulle voel nie, hulle is verkeerd nie, en hulle voel hulle mag hierdie druk en hierdie angs ervaar,
dan lig die klip en dan raak hulle van self aanpasbaar. Hulle raak van self open om ander opsies te kies in daardie oomblik. As wanneer jy vir hulle nog bo by hulle eie skuldgevoel, hulle eie skaamte en hulle eie verleentheid jou waarde oordeel kom laai en sê, ek kan nie verstaan dat jy so voel nie. Dit maak nie vir my sin nie. Dit is nou 'n baie klein dingetjie wat hier gebeur het en jy's regtig nou besig om jou toys uit die kort te val. Dan skielik kom daar verset. Dan sien mense nie opsies nie. Want wat is ons eerste opsie wanneer ons beoordeel word? Ons raak verdedigend. Wanneer ons verdedigend is ons absoluut in een van ons meer oordele van ons brein. So ek begin nou veg. Ek begin beklei. Ek begin jou as 'n vyand sien. So ons vergeet nou van my emosies oor hierdie omstandighede. Jy laai iets by. Jy bring vir my 'n oorlog na hierdie partytjie toe en ek gaan vir jou vat. Ek gaan met jou beklei. Dan vererger ons mense se onvermoë om rustig te raak in die omstandighede, die emosies om te kalmeer en vir hulle om sekere gedrag te openbaar wat meer toepaslik sal wees vir die omstandighede. Die emosie verander. En die emosie kry kans om te verander as ons vir mense sê, dit is goed. Ons maak hulle rustig as ons dit vir hulle sê. So ons bevestig mense deur te sê, ek verstaan mense. Hierdie Wiest vrou sê, die een ding wat ons moet ophou om te doen, is om 'n stopteken op te sit, op te rig die oomblik wanneer mense met intense emosies in ons teenwoordigheid inkom en onmiddellik 'n plan van aksie wil bedink vir hulle. Ek het jare gelede, toe sit ek in Sandton in die boekwinkel en ek lees die Psychology Today tydskrif en dit gaan toe nou oor heteroseksuele huwelike en hoekom kan mans nie luister wanneer hulle vrouens met hulle praat oor dinge wat hulle ongelukkig maak in die huwelik. Want 'n man voel verantwoordelik vir daai vrou se geluk. Hy dink dit is sy werk. En as jy vir hom sê hy het dit nie reg gekry nie, dan voel hy in die eerste plek 'n mislukking, so hy raak ook verdedigend. En die tweede ding is voel hy, maar ek moet iets hier aan doen, anders is ek 'n mislukking, so hy begin 'n strategie beplan. Hy wil iets doen. Hy kan dit nie reg kry om vir sy vrou te sê, ek luister na wat jy ongelukkig maak, en ek hoor jou en ek verstaan, en dis oukei, dat jy voel, ek maak jou ongelukkig. Hy kan nie homself in daai soort van sommetjie ingooi van, ek maak jou ongelukkig nie, hy moet onmiddellik in sy strategiese modus ingaan. Soos hy sê, die heel verkeerdste ding, die ding wat ons moet stop is, om met 'n strategie te kom wanneer mense intense emosies ervaar. Ons kan net die klip van hulle harte afhaal en die stres en die angs verlig deur saam met hulle te gaan in die menslike. You need to join. Beteken dit jy moet ook toys uit die kot gooi? Beteken dit jy moet ook saam met hulle raas en skel oor die omstandighede? Nee, dit beteken dat jy vir hulle sê, ek kan verstaan dat jy so voel. Jy gaan en word een met 'n mens wat intense emosies ervaar. Dit is ook belangrik volgens haar om vir mense te laat verstaan, dit is normaal om soms irrasioneel kwaad te word. Almal van ons beland baie keer by so 'n plek. So, kan jy hoor dat daar's nêrens 'n waarde oordeel. Daar's nêrens 'n vingerwysing. Daar's nêrens 'n afwysing, sodat mense kan skaam word. Sy sê, hoe intenser mense optree, hoe meer hulle van hulle speelgoed uit die kot gooi, hoe meer moet jy besef, hulle is besig om te voel, hulle word nie gehoor nie. En as 'n mens met emosies kom na jou toe, en laat nou aan, en hulle oordryf, en hulle herhaal, miskien op een dag, miskien daar aan mekaar, herhaal hulle dieselfde kwessie met dieselfde intensiteit, of selfs 'n groeiende intensiteit, dan beteken dit hierdie mense het nog nie toestemming ervaar om oor hierdie situasie te voel wat hulle voel. So jy moet die toestemming gee. Hoe gouer jy die toestemming gee, hoe vinniger klim hulle uit die kot, en tel daai speelgoed self weer op. Mense soek almal toestemming vir hulle emosies. Die oomblik wanneer ons daai toestemming nie kry nie, of as ons dit oor 'n lang tydperk kry, wil ons dit uit mense uitwurg. En dis dan wanneer mense jou so moeg maak,
met 'n emosionele relasie. Want die moment van eenwording het nog nie gebeur nie. Breekpunt gebeur gewoonlik in mense se lewens wanneer hulle emosies moet onderdruk. Wanneer hulle ervarings en dit wat hulle beleef onderdruk. En breekpunt is nie 'n slegte ding, want breekpunt is die plek waar mense wat met verdringing besig is, gedwing word om positief te disintegreer. Alles val uit mekaar in hulle emosies. Al die stoppe wat hulle ingebou het, spring net uit en die water stroop en spuit in alle rigtings. Maar daar's 'n makliker manier en 'n korter pad, sê hierdie vrou, om by daai plek uit te kom. En dit is die plek waar ons in elke gegewe moment weet wat ons voel, erken wat ons voel, onsself toestemming gee om die emosies te ervaar en indien nodig dit te verbaliseer. As jy so kwaad raak of so ontsteld raak of so angstig raak dat jy regtig uit rad uit gaan vlieg, dan jaag jy uit die situasie uit weg na die plek waar dit veilig is en toepaslik is, daar waar jy alleen is, en dan slaan jy en jy skree en jy spring op en af en jy gil en jy doen wat nodig is en jy ontlaai. Maar dit is baie belangrik vir ons om nie 'n moment te laat verbygaan en om te verdring. Ons moet weet wat ons voel. As jy dit vir 'n oomblik op sy skuif, moet dit wees omdat jy weet, hier is nie nou 'n geleentheid, maar ek gaan later met hierdie emosie deel, ek gaan later hierdie emosie verwoord, en ek gaan dit later opneem met die persone wat betrokke is. Ek gaan nooit 'n besluit neem om te maak of ek nie gevoel het, of te probeer aanpas en my emosie verander, sodat ek die situasie stabiel kan hou. Want daar bestaan nie so iets soos internalisering van emosies wat gesond is nie. Die internalisering van emosies is nooit gesond nie. Dit beteken dat jy jou liggaam die prys laat betaal en dat jy jou siege in ontkoppeling inbring, waar jy nie meer gekoppel is met die realiteit van wat jy werklik ervaar. So ervaar dit, terwyl dit gebeur. Wanneer jy dit, gaan die emosie verander. Wanneer jy jouself toelaat om dit te voel, verander. Partykeer gaan daai emosie heeltemal weg, as dit regtig waar nie 'n toepaslike emosie was nie. Afkeer laat ons almal skaam voel. As jy vir my sê wat ek nou gevoel het en hoe ek nou uitdrukking daaraan gegee het, is glad nie aanvaarbaar nie, mens tree nie so op nie, sê jy vir my, ek is antinormatief. Jy laat my skaam kry, en dit maak dat ek verder verdring en verder onderdruk, en ek raak paniekerig, wanneer ek hierdie emosies ervaar, en ek sluit my emosies naderhand heeltemal toe. So afkeer is nooit 'n goeie ding. Kom ons verlig mekaar se laste, ons sê vir mekaar ons almal is mense. Wanneer iemand intense emosies ervaar, dan sê ons vir daai persoon, dis totaal en al oukei. Ek was al daar, en ek sal ook weer daar uitkom. Ons almal is so. Een van die goed wat hulle sê is, mense voel in intense emosionele oomblikke dat hulle lewens uit mekaar val. Een insident kan baie keer, dis daai een van die laaste strooi wat die kameel se rug breek. My lewe val uit mekaar uit en mense sê dit op 'n tydjie so. Maar daai gevoel, daai irrasionele persepsie verdwyn die oomblik as jy vir iemand 'n drukkie gee en sê, dis oukei dat jy so voel, ek verstaan dit. Die las wat verlig van hierdie intensiteit van die emosie en die normalisering en die feit dat iemand anders langs my is, maak dat die emosie onmiddellik begin afblaas en dat mense vir hulle self sê, ag wat weet jy, dit is nie so erg nie. En dan begin hulle self verskonings aanbied vir hulle irrasionele momente en sê, ek het maar net vandag met baie ander dinge oor ons deel. En skielik is hulle lewens nie meer uit mekaar uit en sal hulle vir jou sê, hulle is eintlik oukei. Maar ons moet by mense gaan staan wat hierdie emosies ervaar. Ons het dit nodig. Die belangrike ding in die lewe om mense te kalmeer en onsself te kalmeer is om te sê, mens wees is oukei.
Jou emosies is menslik. Daar's niks daarmee verkeerd nie. Jy's 'n horlosie. En 'n horlosie loop kloksgewys. En as jy 'n horlosie aan mekaar met jou vingers dwing teen sy program om anti-kloksgewys te loop, dan gaan hy breek. Hy gaan breek. Ons breek as ons onsself vanweë die gemeenskap se druk, vanweë ons eie skaamte en verleentheid, vanweë godsdiens en spiritualiteit wat nie genoeg erkenning wil gee aan doodnormale menswees nie, en met allerlei soort van norme en waardes en style en tegnieke en geloofsstrukture wil onderdruk en in bedwang. Dis nooit gesond nie. Die manier om gesonde handelinge te pleeg vanuit ons emosies, is altyd om my emosie eers te erken, te aanvaar en te normaliseer en as doodmense te beskou. Die oomblik as dit gebeur, plaas ons mense in 'n plek waar hulle weer rasioneel kan begin optree.